Die FSTC verander van deuntjie en probeer verantwoordbaarheid ontduik. Die Financial Sector Transformation Council, die FSTC, het van deuntjie verander en ontken nou dat dit sy BEE-beleide en verwante inligting aan Sakeliga moet oorhandig. Sakeliga het die FSTC onlangs aangevat oor sy BEE-rapporteringseise aan finansiële diensteverskaffers. Sowel Sakeliga as die Financial Sector Conduct Authority, die FSCA, meen die FSTC is not able to sanction institutions. Ons bly van mening dat die FSTC geen gesag het om nakoming van sy BEE-rapporteringskennisgewing van Maart te eis nie en ons moedig finansiële diensteverskaffers aan om by BEE kwessies 'n benadering van maksimum haalbare nie-nakoming te volg. Die FSTC versuim sedertdien om uit te wys waar dit kwansuis die mag bekom het om BEE rapportering af te dwing en sperdatums te stel. Tot verlede week nog het die FSTC wel onderneem om alle rekords wat Sakeliga ingevolge die Wet op die Bevordering van Toegang tot Inligting, PAIA, van hom versoek het, teen 31 Mei 2024 te verskaf. Die rekords handel oor die FSTC se status as 'n sektorraad, sy beleide en enige samewerking met instansies soos die BEE-kommissie vir die beoogde oplegging van sanksies. In plaas van nakoming van die inligtingsversoek, probeer die FSTC egter verantwoordbaarheid ontduik. Die FSTC het Sakeliga nou in 'n brief van phishing expatriation siek beskuldig en laat weet dat dit besluit het dat Sakeliga eers moet sê waarom dit die inligting wil hê. Die FST verstaan klaarblyklik nie dat PAIA geen motiverings vereis nie en dat dit die FSTC verplig is om alle openbare rekords beskikbaar te stel. Ons het die FSTC dus laat weet dat insofar as Sakeliga is perceived as fishing for access to the information held by the FSTC as a public body, Sakeliga intends to fish via its information rights for every scrap of paper falling within the ambit of its request. Ten einde die inligting te bekom, het Sakeliga nou 'n klag by die inligtingsreguleerder gelê. Ons beoog om die FSTC te dwing om alle inligting wat ons versoek het te verskaf en sal deur die loop van die proses verdere aankondigings doen. Vir kopieë van die briewe van die FSTC en ons, sien ons webblad.